Enig ja, een van julle twee? Ek wil wegval met meneer Visagie se punt oor as ware dubbele belasting, want dit is waar. Ons betaal allemaal op die oomblik as burgers van Suid-Afrika ons volle deel in, nou ja, jy slok weer, dis 'n redelike deel aan belasting. Maar ons kry van staatskant af die minimum van ondersteuning. Ons het nie 'n sogenaamde equitable share soos wat ander munisipaliteite kry nie. Ons moet al die dienste wat gelewer word, die harde munisipale dienste, maar ook die gemeenskapsontwikkelingsaspekte en so aan, moet ons maar uit eie bronne finansier. Is daar geen finansiering van die staat nie, want jy is toch geregistreerde munisipale owerheid? Direkte inset is die absolute minimum. Ons gebruik die breë infrastruktuur in terme van paaie wat oor die land strek, maar geen bydra tot ons riolering, geen bydra tot ons watervoorsiening, tot ons elektrisiteitsnetwerke en so aan. Ons het al in die verlede per geleentheid toesegging wat enkele duisende rande beloop het ontvang vir opgradering. Maar hier is toch deel van die groter munisipaliteit in die omgeving, nie? Ja, so, hulle moet ook bepaalde dienste aan jou lewe, want julle is burgers, of julle self nou andersins kwalificeer as deel van Suid-Afrika of nie, maar julle is burgers van die land. Dit is van die anomalie waarmee ons te kamp het. Dat ons dit nie het nie, dis van die sake wat ons in ons verhouding met die regering probeer aanspreek om te probeer om juist ons regmatige deel daarvan te kry, want ons dra heeltemal ons regmatige deel by tot die staatskas. So dit is van die aspekte wat in terme van 'n groeiende selfbeskikkingsmodel op die tafel is en verder gevoer moet word. Ons sien ook uit daarna dat die hele hangende vraag rondom Orania se munisipale status uitgeklaar kan word, sodat ons inderdaad op munisipale vlak ons volle deel kan opneem. Tans is ons 'n erkende entiteit op ons eie, maar ons word deur die administrasie eenvoudig deur die vingers gekyk, wat daarop neerkom dat ons nie die ondersteuning kry wat van die buurdorpe byvoorbeeld ontvang nie. Goed, net van die praktiese goeders. Presies, waar is Orania? Wat sy dienste is beskikbaar? Is daar poste? Jy weet, kan mense daar kom bly? En wat daarvan as jy pensioentrekker of 'n gestremde is? Ja, Freek, Orania is so 160 km ander kant Kimberley geleë, so 40 km vanaf Hopetown, op die walle van die Orania rivier in die Noord-Kaap. Orania is 'n dorp met al die basiese dienste van 'n klein dorpie. Met ander woorde, ons het kerke, ons het winkels, ons het al die tipe goed. Ons het wel nie 'n hospitaal nie, ons het ook nie 'n dokter nie, maar ons het wel 'n goeie kliniek. Poste is van tyd tot tyd beskikbaar. Maar wie doen die mediese dienste as jy nou siek is daar? Dan moet jy hoop dan toe jag op. Nee, ons het 'n geregistreerde verpleegsuster in Orania met 'n volledige kliniek en ons het 'n dokter van der Kloof wat op redelike kort kennisgewing beskikbaar is en een keer week ook Orania besoek. Dan het ons ruimte, ons het baie pensionaris in Orania, ons het ook gestremde mense in Orania. Ons poog om binne ons vermoë vir ons mense ruimte te maak. Ons kan nie vir elke waarborg wat wil kom, ons gaan vir hom 'n pos hê of ons gaan vir iemand verblyf hê nie. Mense moet maar met ons kontak maak en moet na Orania toe kom, hulle moet kom kyk. Ek dink wat belangrik is om te verstaan is dat Orania is 'n doelgedrewe gemeenskap. So enige een wat om in Orania wil vestig, moet die uitgangspunte van Orania ondersteun en moet meewerk in die bereiking van die Orania ideale. En dit maak Orania dalk 'n tikkie anders as net gewoon enige ander dorp. As ek daarby kan voeg, so 'n bietjie tong in die kies net 'n waarskuwing aan pensionarisse om te sê, hulle moenie verwag om te kom sit en rus op Orania nie. Ons het nogal iets van 'n suksesresep ontwikkel met betrekking tot die benutting van gryskrag. Aktiewe afgetrede mense is van die grootste van die beste hulpbronne wat ons in Orania het en wat ons inderdaad daar aanwend. Daar is 'n klomp kundigheid en ervaring opgesluit in jong afgetrede, pas afgetrede mense en ons gebruik dit. En maar dan is dit ook seker so, soos vir die een vraag was, jy kan waarskynlik nie oorgeplaas word. Jy sê nou maar jy is in Tzaneen in 'n munisipale pos, ek kan nie vra vir 'n oorplasing oor Orania. Ongelukkig nie. Nee, ongelukkig het ons nie staatsdiensposte in Orania. Ja. Goed, kom ons praat verder. Tian van Beaufort West. Tian, jy is welkom, jy is nou op die lig. Goeiemôre Freek, goeiemôre aan Frans en Karel daarso. Ek het die afgelope naweek die voorreg gehad om die kongres daar op Orania by te woon. En weer eens een persoonlijke ervaring daar tussen my mense. Ek wil net vinnig twee opmerkings maak. Een rondom die congres op zichzelf.
die onderwerp nieuwe antwoorden voor nieuwe tye. Ek sou graag myns insiens, en dit is 'n persoonlike mening, 'n bietjie aanpassing wil maak aan die onderwerp, en dit wil omskep in aangepaste antwoorde vir nuwe tye. Ek dink juist die blote feit dat daar, na my mening, nie eintlik besonder so nuwe antwoorde op die tafel gekom het nie, is dan juist 'n bewys van die feit dat die denkers van 1988, wat die hele initiatief geloods het, was redelijk aan die kol met hulle vooruitsigte en hulle projecties vir specifiek die toekomst van die Afrikaner in die nuwe Suid-Afrika context. So ek sou sê dat die beginsels is neergelê en die richting is aangewys en ons is 100% op koers daarmee, maar dat daar wel dan aanpassings kan kom in sommige van die initiatieven. So dit was dan ook vir my dan weer eens geruststellend om te sien dat dit wat voorsien is, het gekom soos wat dit voorsien is. En dan tweedens net baie dankie namens my en my vrou aan almal in Orania. Dit is 'n besonderse geleentheid en 'n ervaring vir ons om elke keer daar te kom. Dis wonderlike mense en ons hoop die Here seën elkeen van u. Baie dankie, Freek. Matean, van jou kant af, wat sê jy dink jy moet gebeur? Nee, weet jy, ek is Freek. Wat daar gebeur is vir my geruststellend. Ek dink dit wat gebeur is reg. Ek sal nie veel veranderinge wou sien dit wat gebeur nie. Wat ek wel, en ek spreek die vrees uit, maar ek het ook die volste vertroue in ons leiers daar, dat ons nie te meegesleer sou word met die strominge van die NSA nie, en dat ons nie in die proces richting verloor nie. Oud professor Boshoff het dan ook tydens die konferensie opgestaan en op 'n stadium, toe daar van die referate wat gelewer is, vir my, na my persoonlike mening, 'n bietjie afgewyk is van die beginsels van die destydse initiatief, het hy dan weer opgestaan en 'n bietjie richting gegee daaraan, en daaroor was ek baie bly. Hy het dit dan onomwonde gestel, federale federale binne die NSA, as dit kan, as dit nie kan nie, op ons eie selfbeskikkend, en dit was vir my verblydend gewees. Goed, baie dankie Tian. Dankie Freek. Jan van Skalkwyk van Jan Kempdorp is volgende. Dag, morgen meneer. Die enige vraag wat ek wil vraag is, die rationaal achter Orania, wat Orania een wil bereik, en of sien er van instructies in sy rol speel. Goed, ons kan skaars hoor wat jy sê, maar dit gaan oor die doel en dan oor Siener van Rensburg en of hy deel is van die prentjie. Joppie van Durban is volgende. Joppie. Goeiemorgen Freek en goeiemorgen aan jou gaste. Ek wil net 'n bydrae graag lewer ten opsigte van jou vraag wat jy gevra het. Wat lewer Orania vir die res van die land? Ek dra kennis dat 'n kundige van Orania het 'n industriële boor ontwerp wat gepatenteer is en wat 'n groot bydrae lewer tot die industrie. En dan is daar dames wat juwele, eksklusiewe juwele vervaardig en vir die res van die land lewer. So dis maar net my bydrae. Dankie. Goed, baie dankie Joppie. En dan het ons hier so twee e-posse wat ons ontvang het. Die een gaan, wel as beide maar dieselfde. En wat van breinmense wat hulle daar wil vestig, is dit moontlik? Of swart mense, is dit moontlik? Ja, daar is eintlik drie van hulle wat dieselfde vraag vra. So, miskien kan julle daarop antwoord en ons op ons luisteraars. Ja, Freek, dis 'n interessante teoretiese vraag, wat ons die afgelope 17 jaar baie dikwels moes antwoord. En die antwoord daarop is eenvoudig, ons opereer binne die grondwet en niemand kan daar volgens uitgesluit word nie. Feit is, ons is 'n doelgedrewe gemeenskap, ons verwag van mense om by die doelwitte van Orania in te skakel, en as sodanig het ons in werklikheid nog nie ernstige behoefte gehad van mense wat nie tradisioneel as Afrikaners beskou is, om hulle daarby aan te sluit nie. Maar ek wil weer sê, die moontlikheid daarvan is ten minste op 'n teoretiese vlak nie uitgesluit nie. Ons hanteer hierdie vraag soos wat hy na ons toe kom. En ons was nog nooit nie in staat om die praktiese vraag soos wat hy manifesteer te antwoord nie. Jy is nog nie aangeklap in die Menseregte Kommissie of so nie.